wel niet. Geliefdes, voordat ek jou groet met die seën van die Here. Lenet en Lisel Arne en julle metgeselle. Ek kan eintlik nie as 'n mens dink dat ons vandag hier is nie. Ek het verlede Vrydag aand het ons saam met mekaar gesit en ons het gebid vir beterskap en ons het dit geglo. En vanoggend is ons hier saam. My hart saam met almal wat hier is en almal in ons gemeenskap en in ons gemeente is baie seer vir julle. En al wat ons kan doen, ons kan bid dat God elkeen van julle styf vashou en al verstaan ons nie sy liefde nie, dat julle dit elke dag sal voel. Mag God by elkeen van julle wees. Liefdes, ek gaan jou groet met die seën van die Here en dan gaan ek vra terwyl ons so bly staan dat ons dan die eerste strofe of die strofe wat vir ons aangegee is van lied 163 soos 'n wildsbok sal sing nadat ek jou met die Here se seën gegroet het. Kom ons word stil voor die Here. Ek slaan my oë op na die berge. Waarvandaan gaan daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy bly altyd getrou. Hy laat nooit die werk van sy hande vaar nie. Geliefde, hoor saam met my as God jou groet vanoggend, as hy sê, genade en vrede vir jou van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Jou en my trooster. Amen. Kom ons sing lied 163. Geliefde, voordat ek die woord van die Here met jou deel in hierdie oggend, wil ek graag saam met jou bid, so bid saam met my. Almagtige God, Hemelse Vader, Here, ons is hier saam met mekaar op 'n baie moeilike dag. 'N dag waar ons 'n man en 'n kind en 'n pa en 'n kosbare, dierbare vriend moet kom groet. Ja, ons groet 'n mens wat diep spore in almal van ons se lewens getrap het. Ons groet 'n kind van U. Daar is 'n man wat saam met U geleef het. Dankie. Dankie dat ons dit kan doen in U teenwoordigheid. Dankie dat ons dit kan doen met die begeerte in ons harte om U troos te hoor. Dankie ook, Here, dat Anton op verskeie maniere en in verskeie mense se lewens
so kosbaar vir ons was. As ons oor hom dink, dan dink ons waar hy vandag aan u voete sit, waar hy u genade en u vrede en u liefde ervaar. In hierdie oggend dra ek ook vir Lenet en die kinders aan u op. Ek bid vir hulle vir krag. Ek bid vir hulle vir liefde. Ek bid vir hulle in hierdie oggend vir alles wat nodig is vir hierdie pad vorentoe. Ek bid vir elke vriend se hart. Ek bid vir elke kind wat opkyk en nie weet nie. Nie verstaan nie. Wees asseblief by elke een van ons. Dan het ons hier saam, Here, om u woord te hoor, om u troos in ons lewens te voel. En ek bid nou, wees asseblief by elke een van ons teenwoordig, soos wat u altyd is, en troos ons. Gee ons die versekering van u liefde, want dit is wie u is. Ons bid hierdie dinge, en omdat ons dit ooit kan verdien of kan verstaan nie, maar alleen het u genade. Amen. Geliefdes, ek wil vir jou 'n gedeelte lees wat vir Anton baie kosbaar was en vir hom en Lenet, en ek is seker vir hulle kinders ook in hulle lewens, 'n klomp kere berusting gebring het en 'n klomp kere sekerheid gebring het. Ek wil vanoggend vir jou die baie bekende gedeelte uit 1 Korintiërs 13 lees oor die liefde. Nou wys ek julle wat nog die allerbeste is. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klinkende metaal en 'n galmende simbaal geword. Al het ek die gawe van profesie, en al ken ek al die geheimenisse en besit ek al die kennis, en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek al wat ek het aan ander uit, en al gee ek my liggaam prys om my daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie, dan baat dit my niks. Liefde is geduldig. Liefde is vriendelik. Is nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie. Dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie lig geraak nie en hou nie boek van die kwaad nie. Dit verbly hom nie oor onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, dit glo alles, dit hoop alles en dit verdra alles. Die liefde vergaan nooit nie, maar die gawe van profesie sal verdwyn. Die gawe om ongewone tale en klanke te gebruik sal ophou. Die van kennis sal uitgedien raak, want ons ken maar gedeeltelik en ons profeteer maar gedeeltelik. Maar wanneer die volledige kom, sal dit wat gedeeltelik is uitgedien wees. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind. Maar nou dat ek 'n man is, is ek klaar met die dinge van 'n kind. Nou kyk ons nog in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld. Maar eendag sal ons alles sien soos wat dit werklik is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken soos wat God my ten volle ken. En nou, geloof, hoop en liefde bly. Ja, hierdie drie, maar die grootste hiervan is die liefde. Ek wil dit vir jou
gee en lees uit God se woord. En mag God, as ons sy woord hoor, dit werklik in ons harte laat lewend word in hierdie oggend. In Johannes 4 skryf ook oor liefde. En daar staan, niemand het nog ooit vir God gesien nie, maar as ons mekaar lief het, dan sien ons God se gesig. Ek dink, as ons op 'n seer dag soos vandag saam met mekaar is, dan verstaan ons nie eintlik hierdie liefde nie. En so baie keer wil ons dan ons eie manier van lief hê en God se manier van lief hê met mekaar vergelyk. Ons wil eintlik vir mekaar sê, dat as ek in mense woorde sê dat ek jou lief het, ek nik sal doen wat jou sal seermaak of te na sal kom, ja, eintlik nik sal doen wat jou op 'n punt sal bring waar jy so seer het soos wat jy vandag het nie. Nie as ek jou lief het nie. God sê, sy liefde is anders. As ons vandag vir Anton groet, dan is daar 'n deel van ons wat terugkyk. Ons gaan net nou 'n klompie skuifies kyk en 'n lied hoor. Deel van ons wat alles wat verby is wil onthou. Ek dink, ons kan met groot sekerheid sê, en as ek persoonlik moet praat, het hierdie ou vir die laaste 2 jaar ongelooflike groot deel in my lewe beteken. Maar vir julle wat hom langer geken het, ek dink ons kan vanoggend sê, dit wat 1 Johannes 4 van ons vra, het hy gedoen. Hy het liefde geleef. Ek kan nie onthou van 'n keer wat ek Anton gesien het, wat hy nie gelag het nie. Wat hy nie wou help nie. Wat hy nie net daardie persoon was wat net almal se lewens met hulle gedeel het nie. Maar 'n bietjie, ek wil dit tog herhaal. Die liefde is geduldig, hy was. Die liefde is vriendelik, hy was. Die liefde is nie afgunstig nie, nie grootpraterig nie, nie verwaand nie. Soek nie sy eie belang nie, is nie lig geraak nie, hou nie boek van die kwaad nie. Ja, ek dink hier die opdrag van God, dat hy moet liefde wees, het hy verstaan. En dis wat die seer maak vanoggend. Want dit is daardie liefde, wat 'n seun by sy pa leer. Is daar die liefde wat 'n dogter en 'n kleinkind, skoonkinders by 'n pa leer. Is daar die liefde wat 'n maatjie by haar maat leer. En ek dink, as ons terugkyk en ons ervaar daardie liefde, dan is dit baie seer. Want God se plan het anderster gelyk as ons plan. God se doen was anders as wat ons gehoop het hy doen. Maar dit was nooit buite sy liefde nie. Is nooit weg van hom af nie. As ons oor daardie deel van God se liefde dink en ons verstaan nie,
en ons begryp nie, dan is dit vir my baie keer soos 'n voorbeeld wat baie mense gebruik van 'n tapisserie. As iemand 'n tapisserie maak, dan is daar aan die voorkant hierdie kunswerk. Aan die agterkant 'n klomp drade en 'n klomp knope. Eindelik 'n de mekaar spul. So baie in die lewe sien ons die agterkant van hierdie prentjie. Ja, God sien die kunswerk. God sien die plan. God sien alles soos wat dit moet wees. 1 Korintiërs 13 sê, julle kyk in 'n dowwe spieël en julle sien nog nie. Maar eendag gaan God hierdie prentjie vir ons omdraai. En dit wat ons gedink het, knope en deur mekaar en chaos is, gaan vir ons 'n kunswerk maak. Verstaan ons dit? Dit kan nie. Sal ons dit ooit kan begryp? Ons kan nie. Maar wat God sê, dit was sy plan. As ons dit vir mekaar sê, beteken dit nie dat ons uitgelewer is aan noodlot nie. Onthou wie praat hier oor liefde. En dit is daar waar ons die troos moet kom kry vanoggend by hierdie God. Want sy God, ek wat liefde is, het gedoen. Ek wat liefde is, het my wil laat geskied. Maar dit is nie klaar nie. Daardie liefde wat alles bedek, daardie liefde wat alles beskerm, daardie liefde wat in staat stel tot in alle ewigheid, is by julle. Jesus, in Johannes 12 en 14, probeer dit vir sy disippels verduidelik. Die volgende oggend weet hy, gaan hy doodgemaak word. Sy disippels weet dit nie, hulle is goeie vriende van hom en hulle almal is saam met hom besig om 'n maaltyd te geniet. En dan sê hy vir hulle, die tyd het aangebreek dat ek na my Vader toe moet gaan. Maar die plek waarheen ek op pad is, is daar 'n plek, 'n huis vir elke een van julle. En ek gaan net om vir julle die pad gereed te maak. En dan sê Jesus, en ek vertaal dit so bietjie in my eie woorde, dan sê hy, ek wil hê julle moet my vertrou met die dood. Ek wil hê julle moet my vertrou dat as ek doodgaan, dat ek sal terugkom. Maar ek wil ek hê in my liefde moet julle my vertrou, dat as ek julle kom haal, sal dit reg wees. God wil hê, ons moet sy liefde vertrou. God wil hê, ons moet sy plan vertrou. En dan wil God hê, soos wat hierdie kosbare mens vir ons gewys het, moet ons gaan doen soos wat God vir Anton gewys het en hy gedoen het. Ons moet hierdie liefde gaan leef. Ons moet hierdie liefde
gaan word. Die spore wat hy in ons harte getrap het, moet ons spore word. Dan sal ons nooit, want ons kan vergeet nie, dan sal hy altyd ons leef en ons saam wees en in ons alleen wees. Want dan as ek doen soos wat hy my geleer het, as ons doen soos wat hy ons gewys het, sal ons altyd onthou. Dit gaan oor die liefde. Wat 'n wonderlike nalatenskap. Elkeen van ons 'n stuk liefde wat ons by hierdie ou gevoel het. Om nie te probeer verklaar nie. Om nie te probeer verstaan nie. Maar om vanoggend te hoor: God is liefde. Daardie God wat liefde is, het soos wat hy met Anton gedoen het, my en jou op ons name geroep, en ons syne, tot in alle ewigheid, en niks, ons van daardie liefde skyn. Vandag moet ons harte seer wees, want ons was lief. Vandag moet ons huil, want ons verliese ervaar. Maar die pad vorentoe sal altyd vol wees van God se sorg, van God se hoop en van God se liefde. Hierdie God wat liefde is, sal se belofte wat hy maak, sal elke een van julle styf vashou, sal elke een van julle troos, sal elke een van julle gee wat julle nodig het om sy liefde te word. Mag die Here, ons God, by julle wees, mag hy julle koester, styf teen hom vasdruk in sy liefde. Amen. Geliefdes, kom ons sing lied 464, dis die tweede lied wat vir jou aangegee is daar in die blaadjie. O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al u werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterrewolke, hoe u dit elke dag so onderhou, dan moet ek juig, my redder en my God. Ek sien daar's twee strofes vir ons aangegee. Kom ons staan en dan sing ons daardie strofes voordat ons aangaan met die res van ons verrigting.
Liefdes, ons is in liefdevolle herinnering aan Salmon Gerhardus Anton Strydom hier saam, of soos ons hom geken het, sommer net as Anton of Bees, gebore 21 December 1963 tot 24 Augustus 2021. Daar is 'n paar bedankings wat Lynette en die kinders wil hê dat ek dit moet doen. Hulle wil vir Annetjie baie dankie sê vir die video. Dan wil hulle vir die hele Strydom familie baie dankie sê vir al die reëlings en die bystand. Ouma Corrie, dankie vir die huis net nou en die verversings. Ja, jy word ook uitgenooi as jy dit sou kon doen, om na die tyd daar by ouma Corrie se huis by mekaar te kom, om saam met die familie ook dan daar 'n koppie tee en ander verversings te geniet. Dan wil hulle baie dankie sê vir al die boodskappe, al die oproepe, al die blomme. Baie dankie vir elke een se daar wees en se mens wees en se vriend wees. Hulle waardeer dit opreg. Arno en Monique en Lizelle en Michael, hulle ma wil vir julle dankie sê. Dankie dat julle mooi kinders is. Dankie. Moenie lag nie, ek bedoel dit, Lizelle. Dankie dat julle harte mooi is vir julle ma. Dankie dat julle harte mooi was vir julle pa. En sommer dankie dat julle net is wie julle is. 'N mens kan dit sien. En ons kan sien, ons het oor liefde gepraat, dat Anton vir julle liefde gewys het. Want julle wys dit ook. Baie dankie. En dan Lynette, ek dink die kinders en almal wil vir jou dankie sê, vir die maatjie wat jy was. Ek het net nou gesê, ek het nie vir jou en Anton al baie lank geken nie. Maar 'n mens kon sien dat julle mekaar se maatjies was. En dis meer as net huweliksmaats, dis meer as net man en vrou, sommer alles. Baie dankie vir alles wat jy vir Anton gedoen het. En dankie dat jy kosbare deel is van jou kinders en jou kleinkind se lewe. Hulle waardeer dit. So hoop nie ons het iemand uitgelaat wat gehoop het om dankie gesê te wees nie. Maar jy verstaan in 'n tyd soos vandag, dan is dit moeilik om sommer net vir almal te dink. Maar baie, baie dankie. Liefdes, ek gaan nou, gaan ons onthou video kyk, of 'n paar skyfies van Anton. Daarna gaan ons die Onse Vader gebed saam met mekaar sing, wat vir hom kosbaar was. En dan gaan ek jou groet met die seën van die Here. So kom ons kyk 'n paar onthou oomblikke soos wat hierdie skyfie vertoning dit vir ons wys. Ons drome is verby. En ek het seer gekry. Ek hou jou baie nagte om oor jou. Maar huil jy oor my, en waar is jy vandag? 'N deel van my sal wag. Al sou my hart ook stil gaan staan, gaan my liefde vir jou aan en aan, tot alles vergaan. In jou hart se droë riviere, het jou liefde opgedroog. Vergeet jy al die ure, die getuie in my, my hoop. Met die sluise voor die volle, met die hemele daarboor, sal jou hart se troore vieren, wil het oorloop as ons gloe. Sal jou hart se troore vieren, wil het oorloop as ons gloe. Tijd is net geleen. En my liefde beklei daarteen.
Al zou ik als om mij verloor, zal ik diep in mij jouw stem kan hoor, tot alles vergaan. En jouw hart zit rode vieren, met jouw liefde opgedroog. En vergeet je al die eer, die getuigen bij je blij hoog. Met die slijzen voor je ballen, met die hemelen daarboer. Zal jouw hart zit rode vieren, veel uit oorlog was ons gloor. Zal jouw hart zit rode vieren, veel uit oorlog was ons gloor. Heet je liefde opgedroog. En vergeet jij al die ere, die getuigen in mij blij hoor. Met die slijzen voor je ballen, met die hemelen daarboer. Zal je hart zit door de vieren, wil uit oorloop als ons gloer. En je hart zit door de vieren, heet je liefde opgedroog. En vergeet jij al die ere, die getuigen in mij blij hoor. Met die slijzen voor tijd voor mij zou kom. Dank is het niet nou maar uitgericht. Dank is het vandaag niet hier weer. Los vir my daar, daar door in die bosveld, waar die lewe begin, waar die teerpad eindig.
onder die ou mopani, voel dit heilig. Los vir my daar, want daar is ek veilig. Ek wil die oggend begin met 'n blik vol koffie en in die aand gaan bad onder die hitte van 'n donkie. Ek is jagter, ek het my siel in die bos verloor en in die volmaan opgespoor. Tussen die kwariebos, waar die koeroe spoor, ken een jak als tjank, soos een geweerspoot. Ek is jagter, wat my bos wel toe. Ek is jagter, wat my bos wel toe. Waar een bosveld is, daar lê my hart, langs 'n rooi grondpad en hakkiesdraad. By die ou plaashek is waar ek sal wag, is waar die manne by mekaar kom, so begin die jag. Wanneer sien waar jy my kan neerlê, waar ek lang gesprekke met die ou baas het. Ek is jagter, ek het my siel in die bos verloor en in die volmaan. Geliefde, ek vra dat jy saam met my opstaan. Ons gaan die Onse Vader bid en sing. En daarna gaan ek jou groet met die seën van die Here. Geliefde, ontvang nou die Here se seën en dan gaan jy hier weg met sy vrede in jou hart. Die Here ons God sal elkeen van julle seën en die Here ons God sal elkeen van julle beskerm. Die Here ons God sal tot elkeen van julle se redding verskyn en die Here ons God sal aan elkeen van julle genadig wees. Die Here ons God sal elkeen van julle se gebede verhoor. En die Here ons God sal aan elkeen van julle sy vrede gee. Van nou af, my geliefdes, tot in alle ewigheid. Amen.
Baie dankie geliefdes, ons gaan die familie kans gee om eerste uit te gaan en dan is ons verrigting hier klaar. Totsiens.